of die Here laat vir gedoos verklaar wyse mense kan ek sien as jy wyse mense hierso steek maar net jou hand op al voel jy nog nie so nie hy sê wyse mense is bouers dis wat hy sê daar in spreuke in die um, um the passion translation sê dit mooi daar so hy sê wyse mense is bouers Dit wat ons tema vir hierdie jaar is, ons praat oor jy's geskape om te skep. Wyse mense is bouers, wyse mense is skepters. Jy's besig om iets te skep en mense in die opdrag wat ons het, jy moet 'n huis begin skep, 'n huis begin bou waarin God kan woon. Jesus sê dalk 'n plek, ek het nie 'n plek, die die jakkel sit gat, ek het nie 'n plek om my kop neer te lê nie. Ek wil vir die huis, ek wil vir die Here huis bou waar hy sy kop kan kom neer lê. Maro, dan ons begin praat oor die probleem is van ons het vervalle huise, party van ons het melaatsheid in ons huis. Gaan luister die preek van laasweek. Levitikus praat van is daar melaatsheid in jou huis? Daar's 'n vervalle huis en ons moet begin praat dat jy jou huis moet bou. Ons het ek het vir julle gesê jou rots waar jy op bou is kennis, jou fondasie is nou kan julle meë onthou nie is verantwoordelikheid dan begin jy die mure van jou huis te bou van aanvaarding van ehm um, van vergifnis van en dan jou ek gaan dink nou baie vinnig jou plafon is liefde jou dak is selfkommunikasie en hoe jy met jouself kommunikeer en met God kommunikeer maar ek wil sê die belangrikste ding in jou lewe is die rots waarop jy gebou op kennis en As seuns en dogters van God moet ons groei en uitbeel die kennis van wie hy is en hoe hy is. Want kennis gaan lei tot die heerlikheid van die Here. Ek wil hê dat God se heerlikheid in hierdie huis kom woon. Maar maar ons sit ons huise is vervalle en ek glo dat die Here die laaste paar weke met ons praat. Daar moet orde kom in ons lewens. Dis twee weke terug se woord. Iemand roep uit orde. Sië dinges uit wanorde. Dinge moet in plek geskei word is God God die Vader kom en hy sê laat daar lig wees en in die begin het hy alles geskep en hy kom en hy bring orde dinge was uit plek uit gewees hy kom en hy stap in toe hy sê dit was woes en leeg gewees en hy sê dinge was nie in plek nie en hy spreek en dan dinge kom in orde ek wil vir jou sê hierdie maand kom dinge in orde in jou lewe jou finansies gaan begin in orde kom jou kinders gaan begin in orde kom aan die ouers roep uit amen nou <laughs> ouers gaan begin in orde kom Al die kinders sê amen. Dan moet orde kom in jou lewe, maar die Here wil hier begin. Hy sê ek wil 'n huis bou wat wat mure het, wat wat plafon het, wat wat 'n uh, dak het. Wat dinge in plek is, maar dit begin by, dan moet jy moet gebou wees op die rots. En ons sê die rots is kennis. En ons moet uitbeelde kennis van wie hy is en hoe hy is, want kennis gaan lei tot heerlikheid. Reformasie kom as ons kennis het van wie hy is en hoe hy is. Mense weet wie hy is, maar hulle weet nie hoe hy is nie. Soveel mense het 'n verkeerde konsep oor hoe hy is. En om in ons gemeenskap en wêreld in te gaan sonder kennis is soos om in 'n stryd te gaan sonder wapens. Kom ek lees vir julle 2 Korintiërs 10:4. 2 Korintiërs 10 vers 4. Hy sê van die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig, iemand roep uit kragtig, deur God om vestings neer te werp derenoos planne verbreek en elke skans wat opge opgewerp word teen die kennis van God Bly saam met my familie. Hy sê daar's 'n stryd. Dis nie 'n vleeslike stryd nie en hy wil kom en hy wil planne verbreek. Hy wil vestingneerwerp. Hy wil elke skans om of neerwerp en die geveg gaan oor kennis. Iemand roep uit kennis. En dis waaroor die geveg gaan. Satan het geen krag nie. Kan hy iets aan God doen? Ah, nie eers niks. Hy's niks. Jy moet nie dink hier prentjie hier staan God en hier staan die duivel en is ewe groot nie. Hy daar's nie eens 'n vergelyking nie. Daar's nie hy het geen kans teen God nie. Sy krag is in die vermoë om God se beeld vervronge te maak by sy kinders. Wat dink en ek het dit aangeraak laas Sondag. Jou kennis, as jy jou huis wil bou met hierdie kennis begin hè en kennis begin met die wete wie God is. Maar God se beeld is vervronge by sy kinders. En ons sien hy beplan leëns en argumente teen die korrekte reputasie of perspektief van God. Dis sy plan en Satan het geen werklike krag van eie nie, maar hy be, be, word bekragtig deur mense wat hy kan mislei. Jy sukkel omdat jy verkeerde denkwyse het oor God. Jy dink verkeerd oor wat hy kan hy nog steeds genees. Kan die Here nog vir my in 2019 my verander? Sê vir iemand langs jou die Here kan jou verander. Ek is hier om te sê hy kan verandering bring, hy kan vernuwing bring. Ek is hier om te verklaar ek glo God kan Suid-Afrika verander. Daar is hoop. Ek glo daar is hoop vir ons kinders, daar is hoop vir my kleinkinders se kleinkinders. As die daar is hoop in Suid-Afrika, nie New Zealand of Australië nie, in Suid-Afrika. Party van julle sê nou amen in geloof, maar dis wat wat geloof wil doen. Dis wat hy wil sê, maar waaraan glo ons? Maar die vyand kom met sy leen sy argumente wat 'n vesting word wat mense, groepe, dorpe, nasies kan terughou. Iemand moet op hy dit ken. En besef dat daar 'n vesting is wat eintlik net 'n misleidende argument of idee is van God. Hierdie se vesting, hy sê ons moet vestings neerwerf. Ek hoop dat sekere vestings in jou lewe gaan neergewerp word. Volgodat jou lewe uit. Sekere skanse wat opgebou en die duiwel amper sê 'n keier. Hy hy sit agter hierdie vesting, agter hierdie muur en hy geniet dat dit wat jy dink, hierdie misleidende gedagtes, argumente wat hy vir jou sê, maar God kan dit nie vir jou doen nie. Dis nie vir jou nie, dis nie vir Nou nie en dit gaan nie hou nie. Kan ek dit weer sê? Dis nie vir jou nie, dis nie vir Nou nie en dit gaan nie hou nie. Dit en dis wat wat die vrou wil jou vertel. Dis nie vir nou nie. Eendag in die hemel en dis sweet bye and bye, styg op 'n pleit. Eendag. Man is nou styg op 'n pleit. Nie eendag in die hemel nie nou. Iemand op hy nou. Sien dan as jy hierdie glorie is nou nie, dan sê hy die duiwel nie, dis nie vir jou nie. Ja, dis vir die ou wat so oulik is langs jou. Jou wat so heilig is. Hy het hy het uh, hy skyn so van heerlikheid. Dis vir hom bedoel, dis nie vir jou nie. En dan as jy glo dit is vir nou en is vir jou, dan sê hy, hoorie, dit gaan nie ou nie. Die gevoel wat jy het, dit is so wonderlik en is so fantasties. Moenie maar in die maandag gaan jy sien, dit gaan, dit is weg. Ek wil sê dis 'n leuen van die vyand en ons sê in in hy kom met argumente want ek wil sê man, dis nie die kerk wat beangstig is op hierdie stadium, dis die duiwel wat op. ek wil sê hy hy ek, ek drink hy drink slaapels, hy hoop hy kan slaap want hy besef hy's iets op pad. Die kerk is besig om wakker te word, te verstaan tot tot kennis te kom om vestingneer te werp en elke leen omver te werp. Sy die wortel van die probleem is is die leuns wat ons glo wat die vyand ons vertel oor God wat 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 hy by ons vertel. Die grootste stryd gaan oor die kennis van God. En dit gaan oor ons pa se reputasie. Want die vyand wil ons pa se reputasie verwronge hê en die Vader van leuns het die kennis van wie hy is en hoe hy is verwronge gemaak. Al wat die duivel het is vaderleens. Dit is al wat hy om mense rondloop. Hy het vaderleens en ons sukkel daarmee. En om het ons verkeerde kennis het, lei dit tot verkeerde insig. En nou is ons huise, nou het ons nie 'n rots waarop waarop ons huise gebou is nie. Nou het ons vervalle huise. En God wil met sy heerlikheid in ons lewens inkom en om het ons verkeerde denkwyses het en nie die korrekte kennis het nie. Nou raak ons wetties. Hoe raak ons wetties? Ons glo dat ons gered word deur genade, maar dink nou dink ons ek kan deur ek kan deur my eie werke heilig wees. Dis om wetties ons almal verstaan ek word gered uit genade uit, maar nou dink ons ek gaan heilig word deur my eie werke. Nou probeer ek ouliker wees, beter wees, ek straf myself, ek moet heilig probeer wees. Jy gaan nooit heilig wees in jou eie werke nie. Maar nou is 'n balans of ons raak wetties of ons raak wetteloos. Ons sien hierdie twee uiterstes wat wat in die kerk tans aangaan, maar die Here is besig om sy koninkryk te vestig op hierdie aarde. En sien wanneer ons wetteloos is, dan sê ons maar ons is onder genade, broer. Ek is vry in Christus, nou kan ons enigiets doen. Nou die oomblik as iemand jou aanspreek, moenie my oordeel nie, want dis nou nie meer reg nie. En ons sit met hierdie twee uiterstes of ons raak wetties omdat ons kennis van God en wie hy is nie reg is nie. Nou raak ons wetties, ek moet probeer werk, onthou een van die mure van my huis is aanvaarding. Nou moet ek werk sodat ek God se aanvaarding kan kry. En ons het dit vasgemaak. Die een muur van jou huis van aanvaarding moet jy met 'n plek kry. God aanvaar jou. Jy's aanvaar deur Christus. Maar nou raak ons of hy wetties of ons raak wetteloos en ons moet besef dat dat God ons uit gered uit genade uit maar ons nog steeds 'n riglyn wat hy wil volg want hy wil kom en hy wil die koninkryk vasmaak in my en jou lewe en hy kom en hy bring vir ons die koninkryk sy evangelie en die evangelie is wat goeie nuus. Kan ek iemand sien glimlag? Dis goeie nuus volgens. Goeie nuus. Maar hoekom het die disippels hierdie terme gebruik van van goeie nuus, die evangelie, want jy sal sien in die eerste eerste eeu het hulle hierdie bewoording gebruik dat hulle gesê het oor evangelisasie het gegaan oor om aan te kondig die goeie nuus dat 'n nuwe keiser, 'n nuwe emperor was aangestel in Rome. So Hulle sê kom ons vertel die goeie nuus, kom ons vertel, kom ons gaan evangeliseer, ons vertel daar's 'n nuwe keiser in in Rome en hy's nou aangestel, daar kom 'n nuwe era, daar kom 'n nuwe tyd van vrede, voorspoed en seëninge en ons wil julle almal aanbeveel buig voor die nuwe keiser. En met hierdie selfde persepsie uit die eerste eeu kom die disippels en hulle sê hier kom hier is die ware keiser the real emperor is here Jesus Christus en dis waaroor die evangelie gaan dat daar 'n nuwe era van vrede, redding en seëninge gekom het en hy het alles verander sal ons vanoggend die knie voor die ware keiser voor die ware heer kan buig en dis sy geveg nie of jy wetties of wetteloos is nie het jy jou knie voor Jesus Christus gebuig en nou verstaan ons hy kom met sy koninkryk en hy beheer sy koninkryk deur heerlikheid dis die eendskap van sy koninkryk ons sal sien van Vader God word hy genoem die koning van heerlikheid die god van die vader van heerlikheid van Jesus word daar gepraat hy's die heer van heerlikheid en van die Heilige Gees die gees van heerlikheid Elke ding van die koninkryk, sy eienskap is Kom aan help my preek. Die eienskap is heerlikheid. As ons ons praat oor dis waaroor die Dis waaroor Rome so in opstand gekom het want hier staan een op en hy sê hy is die koning van alle konings. Hy is die ware keiser en dis waar hulle probleem was. En nou raak ons so godsdienstig, ons raak of wetties of wetteloos. En ons verstaan nie dat die koninkryk gaan oor sy heerlikheid. sien God se heerlikheid is die sigbare uitbeelding van sy karakter. En wanneer jy begin kyk na sy heerlikheid, dan gaan jy begin beleef skoonheid, goedheid en waarheid. Iemand sy skoonheid? Goedheid en waarheid. Jy gaan pragt beleef. Jy gaan liefde begin beleef. En ons praat vir 'n oomblik oor Ons sui koninkryk, 'n aardse koninkryk word beheer deur mag. En jy hou jou onderdane in lyn deur vrees. Dis hoofsaaklik met baie regerings doen. En ons verstaan dat die duiwelse koninkryk word beheer deur vrees, um misleiding en omdat jy jouself wil laat oorleef. Maar verstaan vandag dat die koninkryk van die hemel word beheer nie deur vrees of mag nie. God se koninkryk het twee dinge: is God se heerlikheid en absolute vryheid. Die duiwels se koninkryk is om jou te beheer. Hulle jou kontroleer. Hy wil mag oor jou hê. God sê my koninkryk, dit gaan oor my heerlikheid en my absolute vryheid. Kyk net na sy vryheid. Hy die, hy die engele vryheid ge. Hulle kan in opstande. 'n Derde van die engele kom in opstand. Hy glo so aan vryheid dat die engele kan in opstand gekom teen God. En dis wat jy leer van van hierdie koninkryk. En as ons praat oor God se koninkryk, kom ons gaan vir oomblik gou terug na die Ou Testament. Hier is Salemo. Die woord sê daar was hy't in ongelooflike heerlikheid geheers daar was op 'n plek waar hulle gekom het waar haar vrede was in en hoe hy gelei het met Salomo se se leierskap die koning van Sheba kom daaraan en die woord sê toe sy sien toe sy die heerlikheid sien is haar asem weggeslaan maar kyk wat sê Matteus 12:245:24 Die koningin van die suide, koningin van Sheba, sal in die oordeel opstaan saam met hierdie geslag en dit veroordeel, want sy het gekom van die eindes van die aarde af om die wysheid van Salomo te hoor en meer as Salomo is hier. Come on, Jema Mennoel preek. Kom aan. Een die Bybel sê daar's een sy het flou geword. Een vertaling wat sê sy het flou toe sy sien hierdie heerlikheid van hierdie aardse het sy flou geword. Haar asem is weggevat. En hier kom, jy gaan geoordeel word. Sy gaan daar staan in ons oordeel, want een groter as Salomo is hier en sy naam is En sy heerlikheid en ek praat volgende jou oor heerlikheid dat my huis, ek wil hê dat die heerlikheid van die Here moet intrek in hierdie huis in. Maar ek wil my fondasie, my kennis begin reg kry en jy gaan verstaan. Daar kort iets vandag in die kerk. Ons het van die beste prediking. Dis wêreldwyd hoor ons dit Daar's van die beste, dis ongelooflik wat aangaan, maar kort iets. Mag ek mag viroggend jou iets oor iets praat en ek het al begin aanraak. Wat kort dit wat die kerk wat ek beleef wat ons gaan instap dat die heerlikheid beleef gaan word sonder enige perke. Wat het gemaak dat disippels wat vissermanne was alles los en hulle volg Jesus. Johannes 1:14 en die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou. Wat het gemaak? Hulle toe hulle sy heerlikheid sien. Die een groter as Salemoes hier. En toe hulle sê, "Here, iemand se heerlikheid." Toe hulle sy heerlikheid aanskou, sê hulle, "Ons los alles, ons sal hom volg." Hoe gaan ons ooit bereik die standaard van God se koninkryk? Ek is hier om vir iemand te sê Jy sal nooit gemotiveer kan word tot 'n standaard van die koninkryk as jy nie die heerlikheid van die Here aanskou het nie. My gebed vanoggend en dis wat ek bid vir hierdie diens. Here, maak my oë oop dat ek die heerlikheid kan sien. Iemand bid saam met my en sê, "Open my oë dat ek die heerlikheid kan sien." Want wanneer jy sy heerlikheid sien, gaan jy verander. 2 Korintiërs 3 vers 18 En terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die, die heerlikheid van die Here aanskou, wat gebeur? Word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlik. Heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Mense val terug. Mense brand uit. Want ons doen nie dinge in die krag van die Heilige Gees nie. Ons doen dit in ons eie krag. Jy gaan nie 2020, 2021, 2030, 2040 oorleef as jy nie gaan loop in die krag van die Heilige Gees nie. As jy nie verstaan, jy moet nou leer wat beteken geloof. Hallo. As jy nie nou kan oorleef met party van julle kan nie eers vir die Here vertrou vir R10 nie. Wat gaan môre gebeur as die petrolprys R50 is? 'n Liter. Nee, pastoor, nee, Jesus naam. Ek sê ook in Jesus naam nie. Maar kom ek sê vir jou, al word die petrolprys R50 'n liter, gaan die Here sorg. Amen. Come on. Maar sien ons wil, ons wil 'n natuurlike kyk. God sê hy gaan, maar dis dis jou beeld, jou verwronge persepsie wat jy van Vader God het. Vader God is daar vir en hy gee nie om nie en ehm um, hy stel nie belang nie, maar as jy Vader God ken, sal jy weet hy's betrokke. Hy's hy's opgewonde oor jou lewe. Hy's intens daar en hy sê Wat jou lewe gaan verander is 'n nuwe openbaring van sy heerlikheid. Disippels laat alles los toe hulle sy heerlikheid aanskou. Toe verander dit hulle lewens. En vandag is kristendom so oppervlakkig want ons wil kaartjies gee vir plekke waar ons nog nooit was nie. Ons praat oor al hierdie wonderlike goed. Ons praat oor die krag en nee, sien dit. Ek het die vorige gehad om in Singapore by ehm um, of ons gaan dit by ehm um, by Universal Studios te wees. Wie van julle was al by Singapore Universal Studios? Maar kom ek vir jou sê, as ek nou nie daar was nie, dan kan ek jou nou vertel, ek het op YouTube dit gesien, maar ek kan jou vertel, ek was daar. Ek kan jou vertel van die rides wat ons gery het, dit wat ons beleef het. Ek kan iets probeer verkoop wat ek nog self beleef het nie. En ek wil sê God wil ons in 'n plek kry. Ek wil nie meer gaan op 'n tweede, derde rang se openbaring nie. Meer as dit, mag elke prediker wat hier staan my motiveer om God self te soek. Maar moenie wag vir die volgende keer wat Prophet Ed Trault hier aankom of um, ons konferensie met Dr. Ellen Berg wat kom. Okay, hulle het van die Here af gehoor. Kom ons hoor wat sê die Here deur hulle nie. Ons is hier om jou te motiveer. Jy moet self by die Here hoor self per begin, 'n ontmoeting en 'n belewenis met die Here. Jy kan nie meer gaan op wat Pietie, Janie en Kosie se openbaring is nie. Ek moet self by die Here uitkom. Ek moet self hom aanskou in sy heerlikheid. sien want wanneer jy iemand liefhet, kom dit uit hierdie skoonheid wat jou aangetrek het. Wat het gemaak dat jy hom jou man of vrou getrou het? Daar was iets in hulle wat jou aangetrek het. Daar was iets in hulle wat sê, "Wow, ek so Ek soek dit wat wat ek sien. Ek het 'n skoonheid, ek het 'n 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 lieflikheid by jou beleef en ek gaan jou lief hê nie uit dwang omdat ek skaam is en uit omdat ek verplig is nie. Maar ware liefde sal alles op sy sit en sê my oë is oopgemaak vir die skoonheid wat in jou is. En dit verplig my, dit dryf my. Nou het dit 'n obsessie geword. Kan julle daai daai onthou? die jonklop sal dit nou word na obsessie. Jy het 'n obsessie met en dit kan natuurlik oorboord gaan, maar ek weet dit kan weird begin raak, maar hierse obsessie met hierdie persoon. Maar dit begin uit hierdie liefde, uit hierdie openbaring wat hy het. En dit praat vandag kerk dat dit is wat ons kort. Dis wat moet wakker gemaak word. Die kennis hierdie Hierdie plek wat ons sal verstaan en een van die belangrike goed wat jy moet al verstaan, God het jou lief. Jy kan alleen oorgee as jy sy ware liefde vir jou verstaan. Hoor wat sê Efesiërs 2:4, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groot liefde waarmee ons liefgehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus uit genade is jy gele gered. Sê vir my langs jou God het jou lief. Hoor hoe lief het hy jou. Kan ek kan ek vir u sê hoor hoe lief het hy jou. Johannes 17:23. Ek en hulle en een my sodat hulle volkome een kan wees en dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en hulle liefgehad het net soos u my liefgehad het. Dink vir 'n oomblik, die Vader het jou net so liefs wat hy Jesus liefhet. En hierdie ek kan nou praat my verstand. Jy kan nou vir my sê ek hoor pastoor. Jesus is lief vir my. Ek sê partykeer daai terme, ons sê dit al. Maar as jy weet dat jy weet, is hierdie 'n openbaring is. Om verander dit jou. As ek weet Jesus het my lief, gaan ek nie môre bekommerd wees as daar niks geld in my bankrekening is nie. Come on. As ek weet Jesus het my lief en die dokter kondig aan hoor jy daar's kanker in jou in jou liggaam, Jesus het my lief. Hoekom sal ek vrees? Want ek weet hy is die Geneesheer. As dinge gebeur wat ek nie verstaan nie en en is chaos in my lewe, dan weet Jesus het my lief. Dan is daar niks wat my bekommerd gaan maak nie. Ek gaan nie bekommerd wees oor die verkiesing nie. En kom ek sê vir jou, jy moet gaan registreer. Ek weet tyd is verby dink ek. Daar's nou nie meer tyd nie. Maar jy moet as jy geregistreer is, jy moet gaan stem nie lui wees en dan na die tyd klaar nie. Ons nou is ook op 'n ander stasie nou. Come on. So ek sien vir hierdie gemeente, ek sien nie wat jy moet stem nie, ek verwys jy sê, gaan stem. Gaan, kom ons bring ons deel en dan gaan ons verder en ons bid. Maar ons verstaan dat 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 hierdie God wat ons lief, Jesaja praat van, ehm hy sê in Jesaja 3 of 4, hy het hom gesien hoog en verhewe en sy soume vul die tempel en en dan sê die engele sê, een vertaling sê van Isaiah and I was ruined. Toe hom sien, hy sê I was ruined. As ek nou direk van, ek was verwoes. Dit het my plat geslaan. Daar's te veel mense. Ek het 'n belewenis met God gehad. Kom ek sê vir jou, as as jy hierdie pad staan hier buite en hier ry 'n 10 ton trok jou raak. Jy gaan anders te lyk, né? Nee. Ek ek waarborg jou. Ek waarborg jou. As daai trok jou tref, jy gaan anders te lyk. As God jou tref. As God jou tref, moet daar iets anders te wees in jou lewe. Want dis hoekom ons praat, ons verkoop kaartjies wat ons nog nooit by was nie plaaske ons praat oor die Here en hoe kragtig en magtig hy is en dis hoekom die Here sê dat dit orde kom hierdie is 'n geestelike huis en ek het alveel gesê ons bou in die natuurlike hier buite en alles harte mooi nou met die met die koffieshop en alles maar weet jy wat ons is besig om 'n geestelike huis 'n apostoliese huis te bou nou sê apostoliese huis meen nie ding ons is die ou apostels die nuwe apostels nie weet ek kan nie alles verduidelik nie maar ek hoor baie keer as jy mense ek sê apostoliese huis en sê hulle is die, die ou apostels nee asseblief So ek kan elke ding verduidelik wat ek oor praat nie, maar hierdie is 'n apostoliese huis. En as jy nie iets verstaan, ek kan praat met my. Okay. Maar hierdie is ons bou 'n huis dat bra orde gaan wees en en dat ons gaan begin gesag neem en dat ons 'n verskil gemaak. Hierdie vallei gaan vol wees van die gees van die Here. Maar dit gaan mense wees wat se huis in orde is. Hierdie huis. Here gaan 'n fondasie lê van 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 die wete, die kennis van wie God is, hoe hy is en wat hy is. En ek kan verstaan Here, maak my oë oop dat ek die heerlikheid kan aanskou. Ek wil soos 'n Jesaja hom beleef en hom roemend. Ek is plat gestaan. Hy het, dit wat ek aanskou is onbeskryflik. Sien om om te gebore te wees van Boef is om gebore te word tot skoonheid. Sien die Christelike lewe, die basis, ons praat mense wil wetties wees of wetteloos. Maar dit gaan oor in hierdie hierdie is waaroor die God se koninkryk gaan. Die Christelike lewe is om te aanskou, te geniet en te reflekteer die skoonheid van Christus. Kerk, kan ek die fondasie, kan ek my hartklop vir julle vanoggend gee? Die oorsaaklike ding waarvoor ons moet lewe is om gefassineerd, aangegryp en betower te word deur die Here Jesus Christus. Kan ek dit weer sê? Ons oorsakelike doel is om gefassineerd, aangegryp en betower te word deur Here Jesus Christus. As ons dit nie het nie, gaan ons verveel begin raak en ons gaan ander dinge begin soek. Hoekom sukkel ons met mense in die kerk? Want hulle is nie aangegryp, hulle is nie gefassineerd. Ander dinge fasineer hulle. Party ouens vanoggend het ehm um, ehm um, Israel mole gefascineer en toe besluit hulle vir oh, hom ek klim in die kar en ek gaan liewerste na die mall toe. Menlyn was meer gef, hulle was meer gefassineer. Ek sê maar nou net. Miskien het hulle gery na 'n ander kerk toe hopefully. Maar weet jy wat, wat fascineer jou? En ek sê net gaan oor 'n gebou nie. Hulle verstaan die beginsel. Dis nie meer as net 'n gebou, maar die Here, is jy gefassineer met die Here? Is hy betower deur hom? Want as dit nie gebeur nie, dan moet jy heeltyd vir mense sê, kom aan steek na nou op jy lande. Aanbid die Here so bietjie. Maar as jy nie kan sien wat ek sien nie, kan jy nie aanbid soos wat ek aanbid nie. En soveel keer probeer vir mense, kom aan aanbid. Kom aan dien die Here. Kyk wat die Here ek staan in verbasing, ek sê so baie keer na mense kyk. Ek kan nie dink dat jy nie vir die Here kan lief wees nie. Hoe kan jy nie hom lief wees nie? Hoe kan jy nie vir hom lief wees nie? Hoe kan jy van hom wegstap? Ja, ek weet daar's goed in hierdie wêreld en hierdie lewe wat gebeur, maar hoe kan jy nie vir hom lief wees nie? As jy weet wie hy is en hoe hy is. Hy se jou lewe, hy se jou verwoes. As ek sê you will ruin you. As jy net sien hoe hy oor jou voel. As jy sien hoe hy aanhou in jou hardkoppigheid hoe hy hom hoe al ek neem van om kwaad te sê ek wil niks meer met jou te doen hê nie dan kom hy aanhou met liefde dan kom hy en sê ek sal nie met jou opgee nie dis die vader wat ons dien dis die vader wat wat wil hê dat ons oë sal oopgaan dat elke keer as jy die skoonheid beleef daar buite, elke sonsopkoms wat jy sien en dit vat jou asem weg, moet dit eintlik vir jou sê, dit moet jou wys na die bron van skoonheid, Jesus Christus. As jy voor staan by Victoria Falls, waar jy ook al staan, waar jy ook al mag wees in die wêreld en en dit en jy vat dit vat jou asem weg en jy sê, "Woew, kyk kyk hierdie skepping," dan moet dit na nou een ding vir jou sê, kyk na die bron van hierdie skoonheid. En hierdie skoonheid is Jesus Christus. Want op die einde, wat is aanbidding? Aanbidding is uitspattige liefde. Het ek ek weet nie, ek sty voor staan was ie iemand vroeger wat uitspattig om lief gehad het? Ek moet sê ek dink julle was 'n bietjie gereserveerd geweest. Toe vir lief was jy uitspattige dinge gedoen. Jy het nie omgegee wat jy sal in die middel van 'n maal op jou knie gaan en vra wil jy met my trou? sal dit spattige dinge doen. Waaraan bidding is uitspattige liefde, is algehele toewyding in totale onderwerping. Maar dis wat moet gesien word. Familie, as ons in 2019 die wêreld wil skud, is hier waar dit begin. Dis die fondasie. Wat het ek gesien? Het jy iets gesien? het jy sy heerlikheid aanskou of kom ons kerk toe kom ons kry net 'n sterretjie op die voorkop ek was daar oké okay, die pastoor gaan my seker nie weer bel nie nie dat ek ooit iemand bel nie maar oor dat jy nie kerk toe kom nie maar kom ons doen dit vir vir gewoonte maar ek wil die Here aanskou want wanneer ons 'n ontmoeting met hom het meer as net op 'n Sondag en ek kan skou sy skoonheid sy lieflikheid gaan dit my verander En dan hoe ek my belewenis met hom gaan maak dat daai hartkoppigheid, daai hier meer wat jy so mee sukkel, daai teleurstelling, daai goed, daai goed van jou verlede, weet jy wat, sy teenwoordigheid hanteer het. Maar die duiwel kom en hy vertel jou niks kan verander nie. Jy sleep jou verlede maar saam met jou. Jy sleep jou gemors maar saam met jou. Niks gaan ooit verander nie. Jy gaan maar altyd bly soos wat jy is. Maar ek wil sê as jy by hom uitgekom het. As hy by jou uitkom. Hy wil rune. Hy sal kom verwoes en ek wil sê hy sal kom verwoes elke vesting. Elke ding wat opgebou is in jou lewe. Dat jy nie kan oorgee nie. Hy kom en hy wil waar ek my my prediking vanoggend om jou siel wakker te maak na ware skoonheid wat alleen in hom is. Mag jou oë oop gaan en hom sien. Jesus, Jesus the beautiful savior. En die Heilige Gees wil jou fasineer met die skoonheid van jou Koning. Kom ek lees vir jou Skrif. Psalm 27 vers 4. Een ding het ek van die Here begeer, dit sal ek soek, dat ek elk, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here om die lieflikheid, iemand sê die lieflikheid van die Here te aanskou. Die Engels sê the beauty to behold the beauty om te aanskou die lieflikheid van Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Kom ek lees vir julle in Engels. One thing have I desired of the Lord that will I seek after that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. Psalm 29 vers 2. Give unto the Lord the glory due unto his name. Worship the Lord in the beauty of holiness. Kan ek vir julle nog een gee? Psalm 69:6 Majesteit en heerlikheid is voor sy aangesig sterkte en sierraad in sy heiligdom. Die Engelse vertaling sê and and majesty. All before him strength and beauty are in his sanctuary. Psalms 50:2 Psalm 50:2 Out of Zion the perfection of beauty God have shined. Psalm 50:2 Uit Sion Die volkomendheid van skoonheid verskyn God in sy liglands. Dis 'n verlore saak, ek probeer mense vertel hoe om te voel teenoor God. En hoe veel ek probeer ons deur ons prediking, ek probeer so hard te preek. Ek probeer so hard om om mense te te, te laat beleef en te sê, "Kan jy nie sien hoe wonderlik en uitsonderlik hy is nie?" Maar as jy jouself nie sien nie, gaan jy dit nie self beleef nie. Iemand roep uit, "Oop maak my oë oop." Here ek wil u heerlikheid sien. Mag jy elke keer as jy in hierdie diens instap, Here maak my, ek wil u heerlikheid aanskou. Op 'n op 'n maandagaand of op 'n dinsdagoggend op pad skool toe, um, en jy's 'n onderwyserwens en is gaalsdalk, Here mag ek u heerlikheid aanskou. En ek wil net vir jou sê, ek praat nou oor die onderwysers. Ek wys jy daar's 'n klomp in ons Engelse diens. Hulle is so vuur. Kyk, by ons connect groep, daai klomp onderwysers, Martie het op 'n stadium met hulle gaan praat. Ek het gesê, hulle het 'n paar uitdagings in daai skool, maar Maar met dit wat daar belee word, weet ek wil die Here aanskou. Aanskou ek die probleme en die krisisse van elke dag, Here, ek wil u begin fokus. Ek wil u my fokus maak. Ons op pad Israel toe. Ek nou nie soheen toe gaan eintlik nie, maar die die Jode bid op twee dae die oggend en die aande die smar is 'n gebed. Miskien het julle nog nooit daarvan gehoor nie, maar Jesus verwys daarna. Hy sê: "Luister o Israel, die Here jou God is jou enigste God en die Here jou lief het jou met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en met al jou krag." Daai smar, die gebed, is net om te sê: "Here, mag elke elke gedagte wat ek bid, mag dit gedagte oor U wees." As jy dit begin lees, want die woord sê, hy sê: "Hoor o Israel, Hoor beteken as ek vir my kinders sê maak jou kamer skoon hulle hoor maar wat ek het gehoor maar wat beteken hoor jy gaan doen as ek sê die Here het my gebed gehoor as ek net ek, ek wil nie die Here met my gebed hoor nie want dis die woord om te hoor beteken dis 'n aksie hy het nie net gehoor nie hy doen dit maar as jy sê ons, Dit gaan oor tot akselerere lief hê met alles wat binne in my is. Ek sal my lewe vir hom af lê. Die, die die hy sê met al jou mag, met al jou matchness, with your very. Ek ek moenie so intoe gaan nie want ek nou daaroor preek. With, with everything, hy sê tot met jou beursie. Hy sê terug aan na die oorsprong, tot met jou beursie. Hy sê met alles moet jy die Here lief hê. En mag ons op hierdie plek kom. Ek hoop as in die oggend opstaan sê Here, hier is my lewe. Maar ek kan nie oorgêe volkome as ek nie om aansku het nie. Dan gaan ons dan word ons wetties of ons word wetteloos. En nou gaan ons maar net aan want ons het nie 'n werk ek het 'n godsdiensstige ehm um, oor erfenis gehad van my ouers wat die Here gedien het en my belewenis wat ek 20 jaar 20 jaar terug verstoor was, was ook op 'n kamp gewees en die Here het my daar ontmoet. En na 20 jaar is nog steeds dieselfde. Jy moet elke dag die Here aanskou. Dis hoekom ons elke dag sy aangesig soek. Ek wil hom aanskou, sy skoonheid nou dit ons verander dat jy sal verstaan. Wie dink jy? Wie dink jy het jou die meeste lief op aarde nou? Jou ma, pa, man, vrou. Net om jou weer te herinner, God het jou meer lief as wat hulle jou ooit kan lief hê. Dink aan die persoon wat jou die liefste op aarde het. God se jou meer lief. Maar die probleem met vandag se prediking is dat ons so beklem toon om aan Jesus gehoorsaam te wees, aan hom te onderwerp en om radikaal vir hom te wees voordat ons aan mense verklaar dat hulle in die eerste plek uh die die sluier moet weggevat word dat hulle sy heerlikheid, hoe wonderlik en hoe lieflik en hoe skoon hy is, sy skoonheid sal beleef. As ons hierdie fondasie het van ongelooflike liefde uitengewone skoonheid en 'n onbeperkte liefde dan kan ons gehoorsaam wees. Maar ons wil vir mense sê: wees gehoorsaam, doen dit en nou uit wet hy doen ons dit en is nie blywend nie. Maar as jy by hom uitgekom het en sy skoonheid het jou asem weggeslaan, verander dit jou. Ek bid vir 2019. Al preek ons vir die volgende tot einde van die jaar net hierdie een preek. Hoe dit hierdie een pastoor het 'n nuwe huis by 'n nuwe gemeente en vir die eerste 10 keer preek hy dieselfde preek. En nou raak hy ons bekommerd. Hulle roep hom in. Hulle sê pastoor, jy verander nooit jou dieselfde preek. Hy sê as julle dit begin doen, dan sal ek my preek verander. Kom ons wees nie gehoorsaam uit gewoonte, uit skuldgevoelings, uit veroordeling, uit vrees uit skande nie. Kom ons word soos die disippels. Toe Lomans koue en ek wil hê dat die aanbiddingspan vorentoe kom. Toe hulle hom aanskou, toe volg hulle hom. Paulus sê, toe hy gepreek het, kom ek lees dit vir julle. Galasiërs 3 vers 10. Onverstandige mabelhollers en grobbelsdallers. Wie het julle betower? om die waarheid nie gehoorsaam te wees nie. Julle vir wie se o Jesus Christus afgeskilder is. Hy het so gepreek dat dat hy dit so geskilder dat hulle Jesus gesien het. Ek bid Here mag ek so begin dat dit dat Jesus duidelik afgeskilder kan wees. Ek wil hê dat jy kan ek vanoggend vir, vir jou iets skilder. Plegt jou oë sluit asseblief. Mes As jou oë sluit oud en jonk. Ek is hier om vir jou te sê jy moet begin gehoorsaam wees aan Jesus en jy moet jou lewe oorgee. Ek wil sê bid veraloggend Here maak my oop. Ek wil u skoonheid, u lieflikheid beleef. Hy's hier om veraloggend iemand aan te raak. Hom meer is net. Here doen iets vir my. Maak my gemors reg. Sorteer my lewe uit. Jou lewe kan uitgesorteer wees. As jy nie openbaring het van wie jy is en wat jy is nie, gaan jou lewe altyd leeg wees. Jy kan 'n huis hê wat goed lyk buite. Daar's mure, daar's 'n dak. By die eerste wind, want daar's nie sigbaar op die rots nie. Val hy goed? Jy lyk goed. Alles lyk in plek. Maar eintlik is dit maar leeg. Vroeg en gaan dit oor een ding. Gaan oor hom. Of doen hy nie een weer wonderwerk op aarde nie? Of genees hy nie meer een persoon nie. Of verlos hy my nie uit my finansiële krisis uit nie. Of verander hy nie my werkomstandighede nie. Al ry hy nie ons land nie en al die dinge wat ek noem, weet ek hy hy kan dit doen en hy gaan dit doen. Maar al doen hy dit nie. Sal ek te vrede wees net met hom. Terwyl hy oorgestyg het. Kom ek skilder vir jou 'n prentjie. Daar is 'n onbeskryflike asemrowende wonderlike majestueuse Jesus wat jou sal laat snak. Now you're awesome. Emanse Jesus, maak my oë oop. Ek wil U heerlikheid sien. Hy is 'n onverklaarbare wese met 'n onbeskryflike skoonheid van kleure, aroma, lig, liefde, krag en 'n teenwoordigheid waarin jy nie sal kan regop staan as hy in sy volle glorie aan jou verskyn nie. Jesus is die sigbare beeld van die onsigbare God. Die een waarin al die volheid van die godheid woon, die lewende tempel van die drie enige God, die een waarin die ewige lewe asemhaal en bestaan. Petrus en Johannes het dit nie besef nie, maar toe hulle aan Jesus geraak het, het hulle aan die ewigheid geraak. Hy was voortyd die alfa, die A tot Z van alles, die alfa en die omega, die begin en die einde die eersgeborene van die geskaapte heel, wie opgestaan het uit die dode om nooit weer te sterf nie, die oorwinnaar van die sonde, die dood en die graf, die een wat die hele skepping in homself bymekaar hou. In hom is alle krag, mag en majesteit, die hoofautoriteit en bron van alles wat leef. Die een deur wie, vir wie en tot wie alles geskape is. Ek wil vra dat jy saam met my sal staan.